Goeiedag geliefdes en baie welkom bij vandaagse dienst. Mag jullie die getuienissen van ons kids wat Jezus Christus belei, so geniet. Mag jullie geïnspireerd worden door die werking van die Here in hulle leven. Mag jullie luisteren naar al die diensten wat uitgesaai wordt. Kijk, dit deel met jullie vrienden deel, zodat die kracht van die werk van Jezus in hulle leven en hulle getuienis andere lei om meer te wil weet. Kan je lekker som, kom ik bid vir ons. Jezus, dank je voor elke jong mens wat u Jezus belei. Mag u hulle elkeen oppas, elkeen bewaar, vul met die geest en elkeen van ons wat luister, oppas, zodat ons ook u krachtige werk mag beleef. In Jezus' naam, amen. Geliefdes, baie welkom bij die belijdenisdienst van hierdie jaar. Ek wil sommer vir julle vertel wat ons hier so by belijdenis doen, saam met die jonge amazing kids wat hier naartoe kom. Ons as span se groot behoefte en primaire focus is eigenlijk om vir die kinders een geleentheid te gee om te leer oor 'n verhouding met Jesus. Baie van die kids kom hier aan en het klaar verhouding met Jesus. En dan poog ons net om tyd saam met hulle te spandeer om te groei in hulle verhouding met Jesus. Om 'n kans te kry om vrae te vra wat moeilik en uncomfortable is, en om saam te worship, saam die Here se woord te lees, saam te bid vir mekaar. Partykie iets kom hier aan en is baie onseker, hulle het in Christenhuise groot geword, maar hulle het nog nie 'n verhouding met Jesus as reëel beleef nie. En ons behoefte is om tyd saam met hulle te spandeer en toe te laat dat hulle Jesus encounter op 'n baie reëel manier. So wat hulle vandag hier so belei is en wat hulle vertel is hulle stories en wat Jesus in hulle lewe kom doen het. So ek nooi julle om dit saam met ons te kom geniet. Ons gaan eers worship saam met Carla en Henry en daarna gaan Hendrik vir ons 'n kort preek gee. Baie dankie. Die Here is my vesting. Die Here is my krag. Hy is my bron en hy is my sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat leef, prys die Steve.
prijs die Heer, prijs die Heer, o my siel, prijs die Heer, want Hy is goed, prijs die Heer, als wat leven, prijs die Heer. Goeiedag geliefdes, wat een wonderlijke dag om van deel te wees, een dag waar jong mense hulle belewenis van die goeie nuus, die evangelie, deel in hulle ontmoeting van Jesus, waar hulle hulle lewe oorgee aan Jesus. Nie hulle harte nie, hulle lewe. Kom ons bid saam. En baie dank Jesus dat ons dit mag vier, die lewe van Jesus Christus en die wonderlike gawe van geloof. Dank je dat daar niks dieper is in theologie als wanneer een mens sy lewe oorgee aan een levende God nie, om dit wat U gedoen het te omarm en vir onszelf te neem. In Jesus' naam, amen. So, beloveds, julle kan na laasweekse belydenisdiens luister, wat een buitenlijn gee van hoe ons hier dink oor die evangelie. Maar ek wil vir vandag een tekstgedeelte met julle deel. Dit is in Johannes 5, Jesus het een man op die Sabbatdag genees, toe is die fariseers en skrifgeleerdes uit die aard van die saak kwaad, en die story gaan lees Johannes 5, ek wil specifiek stop by vers 25. Jesus sê, ek verseker julle, daar kom een tyd en dit is nou, nee, vers 24, dit verseker ek julle, vers 24, wie luister na wat ek sê, en in hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe. Hy word nie veroordeel nie, maar hy het reeds uit die dood na die lewe oorgegaan. In 'n ander vertaling, die NIV, staan dit so, Johannes 5:24, very truly I tell you, whoever hears my word and believes him who sent me, has eternal life and will not be judged. Dis goeie nuus. But has crossed over from death to life. Waarlik, hulle sal my stem hoor en daarop reageer en hierdie wonderlike evangelie is gehoor deur ons kinders en van hulle het groot geword in die huis van Jesus, maar kom luister en deel aan die getuienisse van hoe hulle verduidelik en vertel hoe Jesus hulle diep aangeraak het en hoe hulle op 'n plek gekom het wat hulle sê, hier is my lewe. Iemand het eendag gesê, die Jesus, om Jesus aan te neem, dit is gratis, hy het alles betaal, dit is 'n gratis geskenk, maar dit kos jou, jou lewe. Om Jesus aan te neem, is gratis, maar dit kos jou, jou lewe. Die wonderlike versoeningswerk tussen ons en hom, dat ons mag sê, ons is kinders van God. En mag die ouers wat hierna kyk, die groot ouers, die senior bediening van ons gemeente wat gebid het vir die jong mense, elke persoon wat gebid het, geloofsversterkend luister na hoe een levendige God bemoeienis maak met sy kinders. Partykeer in die belydenisklas gereeld, dan stuur ons die jong mense en sê ons, vat gou die Bybel en gaan sit op 'n plek en lees en skryf. Luister wat sê die woord van die Here. In die woord van die Here ontdek ons Jesus. En dan sit hulle en skryf en luister en dan kom hulle terug en sê, hier is wat ek uit die woord van die Here sien. En dan openbaar God homself aan hulle deur sy woord.
Hulle ondersoek die skrif en vind Jesus. Dis so lekker om hiervan deel te wees. Dis so lekker om te sien hoe die Heilige Gees die werk doen van geloof. Ons span wat hier is, denk baie keer dat ons kom skink eintlik net koffie en gee hulle die woord en bid vir hulle terwyl hulle lees en iewers bring die Heilige Gees geloof as 'n geskenk. Dis so lekker om deel te wees van die goeie nuus. En wanneer hierdie jong mense dit get, wanneer jy goeie nuus hoor, is jy bly. Daar is joy wanneer jy goeie nuus hoor. En vir my, wat 'n voorreg om goeie nuus aan hulle te bring en die vreugde van die Here te sien wanneer 'n lewe syne is. Geniet dit saam met ons. Kom ons bid. Jesus, baie dankie dat die goeie nuus die goeie nuus is. Dankie Jesus dat die goeie nuus van U Jesus Christus vreugde bring. Vreugde in die hemel, sê U woord, vreugde op aarde wanneer U Gees lewend maak. Die letter maak dood, maar die Gees maak lewend en wanneer U Gees, Heilige Gees die woord lewendig maak. Dankie dat ons vandag kan getuienisse sien en ek bid vir elkeen van hierdie kinders van U vir 'n pad nader en nader en nader en nader aan U, meer aan U gelykenis deel. Swaar kry, deel aan die swaar kry, deel aan die opstanding. In Jesus se naam, amen. Mag vir elkeen van julle die groot genade van Jesus Christus, die liefde van God jou Vader en die kragtige gemeenskap met die Heilige Gees met jou wees vir altyd en altyd en altyd. En ons almal sê amen. Ek dink as toe ek eerst gekom met belydenis, dit was vir my als net geweest, want ek was in 'n vorige kerk geweest en ons het goed daar baie anders gedoen as hierso en ek, jy weet, dier die hele proses van die jaar, afloop van die jaar, het ek heel tyd gevoel, ek het nie wat ander mense het nie, so die mense het heel tyd gepraat van hulle krye gevoel binne hulle en, jy weet, hulle het vir Jesus so geprys en ek is eintlik jaloers, want ek nie geweet, jy weet, of ek nie, ja, ek nie geweet hoe dit voel nie, en ek wou dit voel, en, ek het baie gesukkel met geloof, dier die jaar, en, dit was, belydenis was maar al vir my, jy weet, net een wegkom plek, so, elke een keer een week, maar dan, as ek weer weggaan, dan, jy weet, sikkel ek maar net weer. En toe laasweek by die kamp, toe ek vir die heel eerste keer die ware liefde van Jesus gevoel. Ek het dit binnen my gevoel. Ek het net gevoel ek gelukkig is en dit voel asof ek niks meer benodig nie. Alle aardse goeders kom nie naby aan daardie gevoel nie. Dit is absoluut die beste gevoel wat daar is in die lewe. Jy weet, en net om elke dag te kan lewe met die wete dat daar iets is waar toe ek werk, dat daar iets is, jy weet, as ek nou dood gaan, nou net die wisklike hartaanval kry vir enige rede, dis iets na dit, dis iets wat, jy weet, ek sal beter uitkom, daaruit. En ek het toe vanochtend een vers gekry. Dit het my daai dagboek gestaan en ek kan nie onthou hoekom ek het neergeskryf het nie. En toe ek vanochtend gaan kyk het, toe dit eintlik vir my, het was so toepaslik. En dit is 2 Korintiërs 5 vers 17, 18 en 21. En het sê, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens.
Die oude is voorbij, die nieuwe het gekomen. Dat alles is die werk van God. Hij heeft ons door Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toevertrouw. Christus was zonder zonde, maar God heeft hom in ons plek als sondaar behandel, zodat ons door die eenheid met Christus door God vrygespreek kan wees. En dan vooral vers 17 wat sê, dit is iemand wat aan Christus behoort is een nieuwe mens. En ek moet sê, van laasweek saterdag die kamp, daarna ek het gevoel soos een letterlijke nieuwe mens. En dit wys jou maar net wat die liefde en die krag van die Here aan jou kan doen. Ons was gevra om een versie te kry en het by hom uitkom. En so die versie wat ek gekry het was 1 Johannes 2 vers 7 en 8. Geliefdes, dit is nie een nieuwe gebod wat ek aan julle voorskrywe nie, maar een ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die boodskap wat julle gehoor het. Toch is dit ook een nieuwe gebod wat ek aan julle voorskrywe. Dat dit werkelijk so is te sien in Jesus en ook in julle, want die duisternis is aan die voorbygaan en die ware lig skyn alreeds. Ons het een aand stilte tyd gekry wat die mentors ons kans gegee het om deur 1 Johannes te lees en toe Hendrik ons gevra het om 'n versie te kry vandag het hierdie versie dadelijk by my opgekom. Elke keer wat ek hierdie versie lees, herinner dit my aan wat ek en allemaal van ons hier doen vandag en wat ons vir die rest van ons lewens gaan doen. En dit is dat ek, Sinai Jooste, bely my lewe aan ons almagtige Vader en glo met my hele hart dat Jesus Christus my verlosser en die Seun van God is en dat die Heilige Gees binne my werk. Dankie. Ja, soos ook, ek het gestrand letterlijk gesit, want ons familie was by die huis, soos sit ek daar en ek probeer dink aan, wat kan ek nou eintlik sê, soos hier so vandag. En soos, toe dink ek maar in goed, en soos, hierdie was een moeilike journey geweest, soos vooral oor laas jaar en hierdie jaar in goed, soos ek het rarig gesit en ek, soos het al die vraag gehad en ek was soos, okay, maar kan ek rarige Christen wees as ek al die vraag het en al die goed het, wat is soos ek stem nie saam met hierdie of hierdie of hierdie in goed nie. En toe, en selfs ek en Jeanette nog hier gesprek gehad, ons het nog 2 weke terug, toe sit ons hier en ons is hier van, soos, ons voel glad nie reg om hierdie te kan aflen nie, ons voel glad nie reg om, jy weet, hierdie groot besluit te kan maak nie, want ek wil dit nie net doen om te wees van, okay, ja, ek het nou my belydenis gedoen, ek wil dit actually doen, want ek wil dit doen. En toe maak ons nou die besluit, jy weet, ons gaan maar na die kamp toe, ons kyk maar wat gebeur, jy weet, as ons dit nie doen nie, dan doen ons nie, as ons dit doen, dan doen ons dit. So toe gaan ons na die kamp toe en goed, en dit was baie lekker geweest en goed, en ek weet nie hoe ek nie, maar vooral hier saterdag aand, wat nou die laaste aand was. Soos, net toe ons daai bidding gedoen het, wat ons op die stoel gaan sit en goed. Soos, ek het toe na Janai toe gaan heel eerste. En ons al werd net in traan uitgewaars. Want soos, en dit is net die gevoel soos, een mens kan het nie verduidelik nie, want het was soos, alles wat opgeleid na daai oomblik toe, soos, was bedoel om te gebeur. En alles was so last minute gewees, en dit is net soos, soos, daar was net iets wat vir ons gesê het, ja, doen dit net, en soos, ek is so blij ons het. En, want dit het een soos shift in my veroorsaak, en soos, dit was, soos toe ons daarna gepraise en worship het, en goed, dit was letterlijk die eerste keer wat ek al ooit net soos so connected met die Here gevoel het, en soos sy liefde en net sy presence gevoel het in een nieuwe manier, wat ek soos nog nooit het nie, ach het nie. En, soos, ek weet nie, maybe is dit een Bybelvers, ek is nie seker nie, maar die woorde, and he loved them anyways. Ek kon nie vir dit iwers nie Bybel vind, soos toe ek gegoogel het, en goed nie, maar die woorde is net vir my so mooi, want is sulke mooi opsomming, want so baie keer in die Bybel staan daar hoe die Here altyd lief is vir ons, en ons moet nie bang wees nie, want ons is nooit alleen nie, en al die goed, en die woorde bring net saam, soos maak nie saak hoe ver jy af van die pad af gaan nie, maak nie saak hoe jy sondig, of whatever nie, soos hy is altyd daar vir jou, en hy is altyd lief vir jou, en soos dis net, dis een goeie reminder, en ja. Okay, so ek is finally reg vir hierdie. Die rede hoekom ek baie emosioneel is,
Die Here het rarig my lewe verander. Elke keer as ek by die kerk is, begin ek net huil. Ek dink is net soos tears from joy en die Here se liefde. Soos wat Larissa gesê het, toe sy het my een hond gebel en toe sy het vir my hoorie, kom ons kom net donderdag aand hierna toe en ek is van sure, jy weet, dit was soos hy sê op die nippertjie beplan. En op die oomblik dink ek terug, dit was vir 'n rede gewees, want ek is hier vandag, ek gee my lewe vir die Here en dit is nogal iets groot wat gebeur in my lewe en ek dink vir ons allemaal ook. Maar ja, dit het my verander, dit het rarig my verander as mens in 'n baie goeie manier. Ja, soos ek sê, dit is letterlik tears van joy. Maar ja, ek het stukkie hierso. Okay, so op hierdie spesiale dag wil ek net Psalm 139 met julle deel. Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul met verwondering. Geen been van my was vir U verborge toe ek gevorm is nie. U het my al gesien toe ek ongebore was. Al my lewens daar was in die boek opgeskryf, nog voordat ek gebore is. Here, U sien my, U sien dwars deur my, U ken my. Of ek sit of staan, U weet het. U ken my gedagtes, nog voordat hulle by my opgekom het. U is met al my paaie goed bekend. Dit is my baie goeie voorreg om te sê ek is 'n kind van Jesus. En ja, mag my lewe altyd 'n getuienis wees vir hom. En ja, amen. Ek is Michaela. Dit is net 'n baie groot voorreg om hierso te kan wees en ek besef nou baie ek dit gemis het net om by mense te wees in hierdie jaar en so ek was nog altyd 'n Christen of ek nog altyd geglo in God, maar ek dink dit was meer van 'n religion as 'n relationship en ek het nog altyd ja bid en gaan kerk toe en alles, maar ek het nooit regtig Jesus se liefde gevoel nie. En toe kom ek in die hoërskool in en ek gaan na hierdie Jesus Culture konsert toe. En dit was die soos een van die beste dae van my lewe, want ek het daai dag gevoel, nee, yes, okay. Ek kan nie eens hierdie gevoel beskryf nie, hier is iets anders en ek het geweet dis Jesus en ek dink ek gebruik altyd die vergelyking amper as jy vir 'n klein kind nog nooit iets gegee het nie, gaan hy dit nie soek nie, want hy weet nie wat dit is nie. Maar as jy dit vir hom gegee, dan kry hy dit, hy soek heeltyd suiker en hy soek heeltyd daai sweets en ek voel dis hoe Jesus se liefde ook vir my was, is soos die oomblik toe ek het gevoel het, toe besluit, toe weet ek net, ek soek meer. Dit is nie iets wat jy net een keer wil voel en okay, dis klaar nie. Jy wil meer hê van Jesus, jy soek hom oral en ek dink ek het hier jaar ook veral met net het my verhouding met Jesus net so gegroei, want ek voel ek was regtig omring met mense wat saam met my gebid het en ek dink om Jesus se liefde vir ander mense uit te spreek maak dat jy meer van hom soek en ek dink om te kyk soos waar ek was, ek sou nooit in die oopte gebid het of soos hierdie gepraat het oor Jesus nie, dit is vir my 'n bietjie vreemd. Maar nou dis vir my lekker, ek wil dit doen, ek wil bid en ek wil pauses sommer net so voor almal gaan bid en ek dink dis Jesus en ja, ek wil net die versie wat ek gevind het is nou, dis die typiese versie, maar dit is net vir my so amazing om te weet, so dis Johannes 3 vers 16. For God so loved the world, that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. En ek dink net, dit is vir my so amazing om te weet, dat ek, wat 'n sondaar is, dat Jesus gekom het vir my, spesifiek en vir almal wat Jesus is, en ek dink net, dit is net vir my amazing om te weet, dat ja, my lewe behoort aan Jesus en ja, ek soek net nog en nog. Ja.
dankie. Toe Hendrik vir ons gevra het om 'n versie te kry vir vandag, was dit die hele week was soos goeders het gebeur wat die Here net gesê het, dis jou versie, kies hierdie ene. En dis in Exodus 14 vers 14 en dit sê, "The Lord will fight for you. You need only to be still." Een van my ma se vriendinne het in haar verjaarsdagkaartjie vroeër die week geskryf, dit is 'n versie wat sy vir haar wil gee en sy voel die Here wil iets sê deur haar. En my ma het toe vir my kom vertel, omdat sy weet, soos, daar is sekere goedjies wat my pla op die oomblik en dit het klaar baie vir my beteken toe. En toe daai aand die Bible app se verse of the day was Exodus 14 vers 14. En ja, dit was my, dit was net amazing om die Here se hand in 'n mens se lewe te sien en dit is ook iets waarvoor ek spesifiek gebid het deur die hele belydeniskamp en ek dink ons almal het dit as 'n baie spesiale naweek ervaar en het regtig die Here se presence ervaar en dit was vir my regtig 'n regtig amazing naweek en net om so te connect met die Here is mens voel bevoorreg om dit te kan doen. En ek is definitief iemand wat ek raak vinnig oorweldig en frustreerd met goeders en by belydenis en net reg deur die hele jaar het mens kry net, ek het so gevoel soos wat die Here sê, the Lord will fight for you. En ek het net so geleer dat die Here is regtig daar vir jou. Jy kan met enigiets na hom toe gaan en hy sal vir jou fight. En daar is so baie plekke in die Bybel wat dit ook vir ons sê, die Here is daar vir jou, die Here dra jou laste, hy is daar vir jou. En ja, dit is net so lekker om dit te weet en ek is bevoorreg om te sê, vandag te kan sê, Jesus. So 18 maande terug het ek die ergste dag van my lewe ervaar en ek hoop en bid dat nie een van julle ooit dit hoef te beleef of te ervaar of te sien of enig iets nie. Maar in die middel van die Oranje rivier tydens 'n expeditie of wat ook al, het my ma reg voor my beroerte gekry. Die hele linkerkant van haar lyf het net helemaal in mekaar ingesak en ons het nie geweet wat aangaan nie, want ons het nog nooit gesien hoe iemand 'n beroerte kry nie. So ja, dit was baie, baie stressvol en ek was bang en ja. Toe ons uiteindelik by die dokters uitkom en alles het, my pa het my vertel, die dokter van hom sê, my ma sal nooit weer kan loop nie. Sy sal nooit weer kan regop sit nie, sy sal nooit weer normale lewe kan hê nie. En ek kon nou my pa het gesê, jou boeke kan iets vir jou sê wat jy dink, maar jy het nog nie my God ontmoet nie. En ja, binne 8 maande vanaf die dokter het vir my ma en my pa gesê het, my ma op haar eie weer begin rondloop en kos maak in die huis en goeders in die dagboek geskryf vir ons om te onthou. En net, dit is so wonderlik hoe die Here sulke groot wonderwerk in my lewe gebring het en dit is my getuienis dat daar werklik 'n God daar buite is en dat Jesus regtig net great is. Op na so 2 weke nadat daai gebeur het, ek ook op die verse of the day vir die Bible app het ek Jesaja 40 vers 31 gekry en dit het my amper half my anthem geword vir my lewe voorts en dit sê, maar die wat op die Here vertrou kry nuwe krag, hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en raak nie afgemat nie. Ek voel, ja, hierdie, elke keer as ek voel dinge raak moeilik of ek kan nie meer aangaan nie, dink ek net aan hierdie vers en ek kry, soos die vers sê, weer nuwe krag. Ek voel goed en ek weet dat wat die Here gedoen het om my ma 75% gesond te kry binne 'n spasie van 18 maande is wonderlik en ja, enigiets is moontlik. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat